Bestem vir uitnemendheid is hulle slagspreuk. Hulle is geleë hier in die hartjie van die noordelike voorstede van Kaapstad, Brackenfell, en is verseker een van hierdie area se weggesteekte juwele. Ek verwys vanaand na die Destinatus Privaat Skool, 'n skool wat beskik oor meer as 140 leerders en net so 18 maande oud is. Nou ja, Suid-Afrika, dit sal vir jou wys dat hierdie skool verseker 'n klompie dinge reg doen. Want ons het al skole gedoen wat minder as 30 leerders is in 5 jaar of 10 jaar al bestaan. Vanaand kyk ons hoe hierdie skool op kultuur en akademiese gebied vir jou wys waarvan hulle gemaak is. En ons vind ook uit hoe 'n daaglikse routine is van 'n leerder wat hier skool gaan. Hierdie skool beskik oor klasse wat nie groter is as 20 leerders nie. En dit verseker die ouer van 'n privaat skool onderrig om die kind op 'n Christelike grondslag in die wêreld daarin te stuur. Ek is Antonie Bougas en kom ek stel jou voor vanaand aan niemand anders nie as... Ek is baie lekker by die skool. Dis lekker in die skool omdat ons werkies doen met my juffrou. Lees van ons Bybel en ons leer van Jesus en Paasfees en daagwekies. My ma en papa is lief vir hom. In skool leer ons baie van Jesus, maar ek heb woord van Jesus en ons is en ek is lief vir hom. Ek geniet my tennis, ek is mal oor tennis. Psalm 44 verse 4. You are my king and my God. Dit is baie lekker by die skool. Wie wil jy voor hallo sê vanavond op die kamera? Niemand. Anke wil nie vanavond vir iemand groet nie, hoor, dis een eerste, hoor. Maar toe maar, sy weet wat sy wil hê in die lewe Suid-Afrika, hoor. Goeienaand, my naam is Tielman, ek is stichter van Destinatus Privaat Skool. Wat vir my die skool baie besonders maak, is omdat ek werklik glo dat dit 'n visie is wat van die Here afkom. Ek dink ons lewe in 'n land en in 'n omgewing waar kinders met baie kritiek groot gemaak word en waar die standaard waarvolgens 'n kind gemeet word, 'n akademiese of 'n sportstandaard is, terwyl eintlik soveel potensiaal in elke kind is, dat elke kind eintlik 'n ongeslipte diamant is. 2 jaar terug het ek 'n boek gelees met die titel Opportunity Thinking, en in die boek vra hulle vir die skrywer, wat is dit wat jou musikante motiveer tot werk van sulke gehalte? En dan skryf Benjamin Zander dat hy ontdek het wat ongelooflike potensiaal daar in 'n persoon opgesluit is as jy hom byvoorbeeld 'n A gee, en hoe die A die potensiaal in die persoon ontsluit. By Destinatus glo ons dat elke kind 'n A-kind is, dat daar ongelooflike potensiaal in elke kind verskans is, en dat dit 'n onderwyser se taak is om hierdie kind te help om te ontdek wat is dit wat my uniek en besonders maak. Ons is baie trots op die skool en ons is trots op die toekoms van die skool, en ons sal daarna streef om hier kinders te laat ontdek hoekom het die Here geboorte aan jou gegee? Wat is dit wat jou laat uitstaan as 'n A-kandidaat? Hi, ek is Adele Brandt. Ek is die sentrumbestuurder van Destinatus Privaat Skool. Ons dinge werk so 'n bietjie anders hier so by die privaat skool. So ja, ons is baie opgewonde aan julle besoek. Ons kan nie glo nie, want ons is nou maar nog net 15 maande aan die gang. So is vir ons 'n groot eer dat julle ons skool genader het. Ons is baie opgewonde as ons net dink waar ons begin het 'n jaar terug en waar ons nou is. Ons het so voorheen het ons bietjie met Antonie gesels vanoggend, waar ons vir hom gesê het dit was 'n visie wat September begin het met ons direkteur wat nou net ook gepraat het, en dit was die visie was eers in September hierso, en ons het net begin bemerk en geloop met dit, want ons het regtig die Here se stem hierin gehoor. En ja, ons het Oktober het ons net 3 inskrywings gehad, en ons het Januarie verlede jaar begin met 100-tal. So ons dink regtig dat hierdie skool is nog in vir groot dinge. Ons staan glad nie terug van enige ander skool op die oomblik nie. Ons is nog in ons groeipyne, maar as ons kyk waar ons verlede jaar was en waar ons nou hierdie jaar is, is ons ongelooflik opgewonde oor waar ons gaan eindig. Ons is heidiglik slegs tot graad 5. Volgende jaar sal ons graad 6 hê. Ons kyk na 'n hoërskool wat in 2015 heeltemal reg gereed ook sal wees. Dan sal hierdie perseel slegs 'n voorbereidingsskool wees waar die groter grade sal skuif na die groot skool toe. Ons doen baie dinge by die skool. Ons het ballet, ons het monkey gymnastics, ons het kunstklasse wat aangebied word. Ons het 'n rekenaarlokaal wat in reg is vir 20 kinders wat die CAMI-sisteem op het. Ons het 'n volledige nasorgsentrum waar kinders heeldag kan wees tot 6:00. Hulle kry 'n volledige maaltyd wat vir hulle voorsien word. Hulle het 'n program. Ons is regtig lief vir ons kinders. Ons ken elke liewe kind op ons naam. Ons het net 20 kinders in die klas, so dis regtig
Dit is regtig hier waar jou kind nie net 'n nommer is nie. Jou kind het regtig persoonlikheid. Ons sy uniekheid word raak gesien en ons word, jy weet, ons ontwikkel die kinders se uniekheid daarmee. Die naam Destinatus is gekoppel aan Destined for Greatness. Dis vir ons regtig ons lese en dit is hoe ons ook by die naam uitgekom het. So ek dink regtig dit is ons trots. So ja, julle is welkom om te gaan kyk. Ons tariewe is regtig bekostigbaar. Die oomblik as mense hoor privaat skool en dink hulle aan die verskriklike groot prys en geld en al die dinge, maar dis regtig waarde vir geld. Goeienaand, ek is Lucia Burger en ek is skoolhoof hier by Destinatus Privaat Skool. Ons skool is geregistreer by die Wes-Kaapse Onderwysdepartement en ons volg die nasionale kurrikulum CAPS. Dit is vir ons belangrik dat wanneer 'n kind hier aankom dat hy op standaard is en dat wanneer 'n kind miskien om een of ander rede as die ouers trek na 'n skool toe moet gaan, dat hy op standaard sal wees en dat hy goed sal aanpas wanneer hy weer in 'n volgende skool kom. Ons skool is regtig 'n skool met klein groepie onderwysers. Ons is maar 11 onderwysers. Almal is geregistreer by SAGE. Ons werk regtig goed saam. Ons is lief vir mekaar. Ons gee om vir mekaar en vir mekaar se behoeftes. Omdat ons verlede jaar oopgemaak het, is ons maar nog 'n klein skool met 140 leerders. So daar is maar so 11 of 12 kinders in 'n klas. En daarom het ons in ons groter klasse dubbel medium klasse waar daar Engels en Afrikaans gepraat word. Maar meerendeels probeer die juffrou om maar Afrikaans huistaal en Engels huistaal in die klas te doen en die kinders word blootgestel aan albei tale in al die vakke wat aangebied word. In ons kleiner klasse is dit egter belangrik dat die kinders in hulle moedertaal onderrig word, dat hulle meer selfstandig word in daai huistaal voordat hulle aan die volgende taal blootgestel word. Daarom het ons van pregraad R tot en met graad 2 klasse waar daar Afrikaans en Engels aangebied word, so die kind kry in sy moedertaal onderrig en eers in die senior primêr sal hulle dan in dubbel medium klasse is totdat die skool groter is. Ek kan uit ondervinding sê dat wanneer 'n kind in 'n klas is waar daar 30 kinders is, kry die juffrou nie kans om soveel aandag aan daai kleintjie te gee nie. Die klas is so groot, sy moet al die maatjies laat lees en wiskunde doen en sy kry net nie daai individuele aandag wat sy graag wil hê nie. Maar hier by Destinatus het ons klein klassies, die juffrou kan regtig die heeltyd om die klas loop, na elke maatjie se werk kyk en seker maak dat elkeen genoeg aandag kry, meer as wat hy nodig het. By Destinatus kan ons ook sê dat ons nie net aandag gee aan die akademie nie, maar dat ons ook aan die kind se waardes aandag gee. Ons het spesiale dienste by die skool waar daar kinders is wat vir spraakterapie gaan, arbeidsterapie, spelterapie. So ons kyk regtig na die totale kind. Ons kyk nie net na die een kant van die kind nie, maar ons probeer om heeltemal te ontwikkel in al die areas sodat wanneer hy eendag uit die skool uitgaan, dat hy met vrymoedigheid en selfstandigheid in 'n werk kan inloop. Die programme wat ons hier in ons rekenaarklas het, is onder andere CAMI, waar die kind in geletterdheid en wiskunde tot sy volle potensiaal kan ontwikkel. Elkeen kan teen sy eie tempo vorder. Daar is programme waar hulle spoedtoetse kan doen, waar elke kind kan kyk na sy vlak van leesbegrip, leesvlotheid word bevorder, so elke kind kan regtig ontwikkel by sy eie rekenaartjie. Dit gee vir ons resultate aan die einde wat ons kan uitdruk, waar ons kan sien hoe die kind gevorder het. Ons kan dit byvoorbeeld by hulle assessering plak. Enige inligting is wat jy meer wil hê, kan jy my skakel op 021-982-8507. Ek herhaal net gou die webtuiste, dis www.destinatus.co.za en e-posse kan gerig word aan info@destinatus.co.za. Stem vir my. Suid-Afrika, een van hierdie deelnemers aan my linkerkant, gaan vanaand die stryd verder aanpak. Na vanaand in die finale ronde van die grootste skole sangkompetisie in die land, Solis vir Christus. Thank you.
As jy nou vir enige iemand wil groet by die huis, wie wil jy groet vanaand? My mama. En daar's nog iemand. My papa. Hy sien baie my papa. Hello my mommy and my dad. Ons doen lekker tennis en ons speel sport. Welkom by Destinatus Privaat School. Ons leer iets van Jesus. Ons leer van Jesus. Juffrou help ons met somme. Is baie lekker by die school. My mama en my papa en vir Jesus en my hele familie groet. Ek's baie lief vir Jesus. Ek wil graag van julle geleentheid gebruik maak om regtig al die ouers te bedank. Baie dankie dat julle julle kinders toe vertrou in ons hande. Dankie dat julle belê in die toekoms van hierdie skool. Baie dankie vir die personeel en die hoof van Destinatus Lucia Burger wat met soveel toewyding die kinders voorberei het. In die besonder wil ons sentrumbestuurder Adel Brandt en haar hulp Amanda de Villiers bedank vir hulle ywer en vir hulle harde werk en dat hulle die aand vir ons moontlik gemaak. Baie dankie en mag die jare wat die kind in Destinatus is, werklik vir u die vrug oplewer wat u verwag het.